Goeiedag, my naam is Theo Venter en ek is die burgemeesterskandidaat vir die JB Marks munisipaliteit. Die verkiesing, soos julle almal weet, is die 4de November. Jy kan net stem as jy in jou wijk geregistreer is met die verkiesing wat die 4 November plaasvind. My gas vandag is Anay van Onselen. Anay, jy is nou 'n gevestigde raadslid. Jy is die sweep van die DA in die raad en jy verteenwoordig 'n wyk. Wil jy nie net kortliks vir my beskryf hoe lyk jou wyk? Môre Theo, dankie vir die geleentheid. Ja, weet jy, wyk 3 is 'n groot wyk, dis die tweede grootste wyk hier in JB Marks en die wyk is wyd. Dit is van Klipdrift af, ander kant die Klipdrift militêre basis, die hele Vyfhoek, dan het ons Hillside, Dagbreek, De Land, Tuscany Ridge en dan Bailey Park. So die wyk loop oor 'n baie groot area en huidiglik het ek ongeveer 5.500 geregistreerde kiesers in wyk 3. Ja, dit is 'n groot wyk. Nou gee vir my, kom ons sê, die 3 of die 4 belangrikste probleme wat daar in die wyk voorkom. Die kwessies wat die mense opper in gesprek met jou. Weet jy, Theo, ja, van 2016 af al probeer ons om die vervalle infrastruktuur in Bailey Park, wat nog ou asbespypleiding is vir die watertoevoer, vervang te kry, en elke jaar is daar allerlei beloftes, maar die goed word net nie vervang nie. So ons het 'n groot krisis daarmee. Die paaie is in 'n haglike toestand. Almal weet die slaggate, jy moet om dit ry. So 'n Potchefstromer ry links regs links regs. Vra my, want ek moet met Hoenstraat opry elke dag op en af. En dit is ook al vir vele versoeke gerig aan die munisipaliteit dat ons net aandag aan ons paaie kan gee. Straatligte is 'n groot probleem wat veiligheid behels. As ons vinnige suksesse wil hê, is daar klein goedjies wat ons aandag aan kan gee, soos byvoorbeeld om die straatlyne te verf. Dit is goeie goed, maar sê vir my, hoe kommunikeer jy met die inwoners van hierdie wyk of hoe kommunikeer hulle met jou? Watter strukture het jy in plek? My deur is altyd oop en inwoners weet hulle kan my enige tyd kontak. Ek's altyd bereid om te help, maar ek het vir elke buurt of elke area in die wyk 'n aparte WhatsApp groep en dan het ek ook 'n Engelse WhatsApp groep. So daar's 15 verskillende WhatsApp groepe, want Tuscany het nie noodwendig altyd 'n belang wat in Bailey Park gebeur as die vullis nie verwyder is nie, en Bailey Park het nie altyd 'n probleem of wil nie noodwendig weet wat in Vyfhoek aangaan met die stofstrate nie. So elke area in die wijk het sy eie WhatsApp groep waar ek dan met inwoners kommunikeer, en inwoners het altyd 'n direkte lyn na my toe ook. Ja, dis 'n baie goeie struktuur wat jy daar in plek het, en ek self is in jou wijk en ek is 'n ontvanger van die goeie en die slegte nuus. Die laaste vraag wat ek vir jou het, is jou vergesig. Waar sien jy hierdie wijk van jou heen beweeg? Waar sien jy die dorp heen beweeg? Ons is op pad na 'n verkiesing toe. En baie keer wil die kiezer nie net die slegte nuus hoor wat ons kan herhaal nie, maar hy wil ook weet, wat beplan ons? Wat sien jy moet gebeur? Weet jy, ons het al suksesse in wyk 3 waarop ek trots is. Ons het in Bailey Park byvoorbeeld die BPGP gemeenskapsprojek waar inwoners bydra elke maand, en ons het dit nou al reg gekry dat die hele Bailey Park het kameras. So die veiligheid in Bailey Park is daadwerklik opgeskerp en ons het baie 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 goeie samewerkingsooreenkoms met die maatskappye wat vir ons die sekuriteit hanteer en gereelde verslae, en wanneer daar insidente ook is, word daar onmiddellik opgetree. Ons het nou uit die wijkkomitee fonds of die wijksfonds, elke wijk kry R150 000 allokasie, het ons 'n kamera opgesit op die N12 wat die groter Potchefstroom bedien, weer veiligheid. So ek's trots daarop en ek's baie dankbaar dat ek 'n baie baie sterk wijkkomitee het wat my hande sterk maak en wat my altyd ondersteun in alles wat ons aanpak. Ja, ek moet sê, jy het my nou die dag uitgenooi as 'n waarnemer by jou wijkkomitee se ontmoeting en die vergadering, en ek was baie beïndruk. met die werk wat julle daar doen en hoe julle dit doen. So baie geluk daarmee. Dankie. En sterkte met die komende verkiesing. Ons trek pyl op al ons kandidate en jy is deel van 'n groep waaroor ek baie positief voel vir die 4de November. Baie dankie. Dankie, Theo.